Goeiemôre, dit is Vrydag, die 25ste April. Vanoggend lees ons saam Matteus 28 vers 17 tot 20. Na Jesus opstanding verskyn hy aan die disippels op die berg en dan lees ons vers 17. Toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid. Sommige het getwyfel. Jesus het nader gekom en vir hulle gesê: Aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. Gaan dan en maak disippels van al die nasies, deur hulle te doop in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En kyk, ek is met julle al die dae tot die volëinding van die wêreld. Die opstanding van Jesus bewys dat hy die mag van God ontvang het, dat hy die Seun van God is, dat hy die Almagtige is, dat die dood oorwin is. En dit gee vir ons as kerk die opdrag om te gaan verkondig en te vertel van Christus se genade, sy koninkryk, sy liefde. Om vir mense te gaan leer dat hulle kan deel word van hierdie koninkryk. En terwyl ons dit doen, moet ons onthou wat hy vir ons geleer het. Dit wat hy in sy woord vir ons sê, moet ons dit nakom. En kan ons verseker weet dat ons nie alleen leef en alleen werk nie, dat hy deur sy Gees by ons is, vir ons krag gee elke dag. Ja, tot by die volëinding van die tyd, tot aan die einde van alles. Ons hoef nooit bang te wees dat ons alleen is of sonder God nie. Hy is daar wat ons met krag en met liefde bystaan en leer. Daarom gaan leef ons as kerk van die Here met opgewondenheid, met 'n openheid, met sekerheid en met hoop. Ja, al is die wêreld om ons dom en de mekaar en niks soos dit vir ons dink het moet wees nie. Vir God is alles in plek, want hy is daar. Hy is teenwoordig. Dis hy wat vir ons krag en hoop gee. Hemelse Vader, dankie dat ons in u genade kan leef. Dankie dat ons kan weet dat u by ons is en dat u vir ons sorg, dat u vir ons voorsien in alles wat ons nodig het. Mag ons met vreugde en vrede en oorgawe, ja Here, met sekerheid gaan getuig van Jesus Christus. Van vertel dit wat u vir ons geleer het, dit wat u vir ons gedoen het, dat u van ons vra om te glo en lief te hê, u koninkryk te vestig. Mag u kerk oor die wêreld heen, Here, met krag getuig. Mag die kerk, Hemelse Vader, u beeld en u koninkryk weerspieël en uitdra. Ons bid dit in Jesus Christus se naam. Amen.